Wat hier moet julle nou die twee verbruiksankties gebruik en dit trek en dan aandui wat is die verskil tussen die twee. Nou is die eerste een C is gelyk aan 500 plus 0.9 besteedbare inkome. Want besteedbare inkome is op die horisontale as en verbruik op die vertikale as. Nou die 500 is die afsnit op die vertikale as, die autonome verbruik. Dan het ons die kromme en die helling word bepaal deur die grensverbruiksgenote, wat in hierdie geval is 0.9. Die tweede funksie is dan 500 plus 0.4. So ons het dieselfde afsnit op die vertikale as. So in die beide gevalle is autonome verbruik dieselfde. Maar daar's natuurlik 'n verskil in die helling. Hierdie een se helling is slegs 1 tot 0.4. So die verskil lê in die grensverbruiksgeneigtheid. In hierdie geval word 90 sent uit elke 1 rond verbruik, terwyl in hierdie geval word daar slegs 40 sent deur elke toename van 1 rand in inkome verbruik.